ons moet weet. Kinders oral oor die wêreld word gebore met 'n vurige nuuskierigheid. En 'n nuuskierigheid wat hulle deel met baie ander jonglede van die diereryk. Reg in die noorde van Europa waar die vasteland aan die Arktiese sirkel raak, lê 'n land wat eeue se onderdrukking en oorheersing deur groot moondhede beleef het. Maar soos alle ouers het die Finne daarvan gedroom dat hulle kinders veilig, voorspoedig en in harmonie met hulle omgewing kan grootword. Vanjaar 100 jaar sedert onafhanklikheid loop Finland op baie terreine voor in die wêreld. Volgens die Verenigde Nasies se wêreldgelukkigheidsverslag is hierdie een van die gelukkigste lande ter wêreld. Volgens die Brusse State-indeks is hierdie die mees stabiele land op aarde. Volgens die wêreldgeregtigheidsprojek is daar geen ander land wat by hierdie in kers vashou wanneer dit by reg en geregtigheid kom nie. En volgens die omgewingsprestasie-indeks is dit die omgewingsvriendelikste land in die wêreld. So wat is die geheim tot Finland se sukses? School. School. Natuurlik is dit nie so eenvoudig nie, maar tog speel Finse onderwys 'n baie kritieke rol in hulle sukses. Persoonlik is ek al lankal gefassineer deur Finland se onderwysstelsel en was daarom baie opgewonde toe skoolhoof Jussi Kukkola my nooi om te kom kyk hoe hulle dinge daar doen. Jussi is hoof van Haapaniemi Laerskool in die stadjie Kuopio. Dis Woensdagoggend 8uur en tyd vir die dag se aktiwiteite om te begin. Olli-Pekka Hiltunen is 'n graad 6 onderwyser in Jussi se skool. En soos meeste Finse onderwysers het hy 'n baie hegte verhouding met sy klas. We are like, I almost feel I'm their parent. Tipies bly dieselfde onderwyser vir 'n paar jaar lank by een spesifieke klas. Olli-Pekka, of OP soos sy klas hom noem, is al vir 3 jaar lank saam met hierdie kinders. En of hulle nou saam middagete eet of buite speel, dis alles deel van opvoedkunde. En vir die kinders is die atmosfeer in die klas wel Relax. en maak nie saak waar ek in Finland was nie, het ek min of meer dieselfde antwoord gekry. It's not tense in class. It's pretty laid back. Hierdie groep tieners is in 'n Resu-skool in die Finse hoofstad Helsinki. Sergei Itschenko is in graad 9. Well, in Finland we have a more informal thing with teachers, so we get to address them by their first name, unlike in other countries where you call them by Mr. or Mrs. in their last name. And well, you get a really close relationship with them, so you can talk with them and be not friends, but close with them. En sy skoolhoof glo kinders moet skool geniet. The healthy, happy people are more creative, they are more willing to learn, they have more abilities on learning. So that's one of the reasons that I think happiness is important. En selfs hulle minister van onderwys stem saam. I think learning should be fun because it's all about motivation. You need motivation. When you have motivation to learn, you learn even more and more. You have to find the way that the pupil finds the joy first, and then
try this and this is the thing you should learn. But it's not possible without joy. En duidelik werk hierdie filosofie, want in internasionale PISA-toetse wat verskillende lande se onderwysstelsels met mekaar vergelyk, is Finland al vir jare lank een van die bestes in die wêreld. Daar's verskeie redes waarom Finse skole as van die bestes in die wêreld beskou word, maar daar is veral een geheim wat uitstaan. Iets wat sonder uitsondering elke dag in elke Finse skool gebeur. I think it's one of the most important things in our schools. Without them, it would be impossible to work and learn new things. It's very important. Even if you don't want to, then you have to do it. Breaks. Jep, jy het reg gehoor. Elke 45 minute word al die kinders buitentoe gejaag, selfs op hoërskool. We have 15-minute breaks after every lesson, and then we have an hour lunch break. Yeah. Pupils, they can work, but they must also rest and play. After 45 minutes, they have 15 minutes break. Dit kom neer op omtrent 5 of 6 pauses per dag vir meeste kinders. Maar moet hulle elke keer buite gaan speel? Yeah, every time, yes. Even in winter time. Sometimes if it's minus 20 degrees and even colder, we might allow them to stay inside in the recess time, but usually, I mean, they come out. There isn't such a thing as lousy weather. I mean, it's a question of how much you wear. Die Finne glo so sterk daarin dat kinders 'n sterk verbintenis met die omgewing moet bou, dat hulle maklik die klaskamer vir die buitelug verruil. We can also use different kinds of learning environment, not just sitting in a classroom, but also going outside, visiting places and using the whole world around the school as a learning environment, like going into nature. Partyoggende begin op die skooldag in die woud. Hierdie keer was dit 'n sportles waar hulle 'n stel frisbee golf gespeel het. That's quite a typical sport lesson to us. When we go to some place, it's many times in the forest. Behalwe vir die fisiese oefening en vars lug, ontwikkel die kinders allerhande ander belangrike vaardighede wanneer hulle die frisbeegolfroete probeer uitpleis, soos om rigting te kan bepaal, om in 'n groep saam te werk, leierskap, om teleurstellings te hanteer, en om vir jou eie foute te kan lag. Vroeër vanjaar het 'n PISA-verslag onthul dat Finse kinders van die gelukkigstes in die wêreld is. Miskien is dit omdat hulle toegelaat word om kinders te wees. Kinders in Finland gaan eers op 7-jarige ouderdom graad 1 toe. Voor dit is daar belangriker dinge waarop hulle moet fokus. Finland se sukses met hulle skoolstelsel lok belangstelling van reg oor die wêreld. Ek het 'n paar onderwysers uit Namibië raakgeloop wat Finland se onderwysstelsel by die Universiteit van Oos-Finland bestudeer. Hier is dit baie anders en dit is waar ek besef het learning can take place effectively when you give time to play. Want kinders leer deur speel. I think play is the work of a child. Kids learn when they play. That's their natural way to learn. Hierdie is 'n kleuterskool net om die hoek van Ope se skool, maar daar is geen klaskamers nie. Ek wil weet hoekom die onderwysers veral in 'n koue reënerige Europese land die bos bo klaskamer verkies. Why not? It's beautiful here. It's calm and kids really enjoy being here. And I think we want to teach kids how to be in forest, how to play in forest. How to respect the nature and cherish it. Daar is ook geen beter plek vir kinders om te ontdek nie, die omgewing te verken, hulle liggame se vermoëns te leer ken en te leer om die wêreld vanuit verskillende perspektiewe te bekyk. Ope gebruik die buitelug klaskamer ook vir akademiese werk en ontwerp aktiwiteite spesifiek om die kinders se nuuskierigheid te stimuleer. There was this science lesson
about a nature homework I gave them yesterday. Die kinders moes die woud in en vir 'n paar spesifieke goed gaan soek. We had to pick some berries, mushrooms, and some other things. We took it to school and we tried to guess what they are. Vir die kinders word skool 'n ontdekkingsreis deur 'n fascinerende wêreld. Daardie ingebore sleutel wat hulle op 'n natuurlike manier laat leer, word ontsluit: nuuskierigheid. Curiosity is the key. The world is loaded with questions and we don't have the solutions, we don't know the answers. So being able to see the whole world in an open-minded way, being curious about learning new things, that's the way how we want to, create learning. Ek kon sien hoe OP se benadering hulle nuuskierigheid en lus om te leer en ontdek help aanwakker het. En dit was lekker om almal se entoesiasme en energie te sien. Wat vir my verstommend was hoe beide OP en die kinders se entoesiasme en energie deur die dag volgehou is, selfs met vakke soos wiskunde. En om seker te maak die kinders is goed afgerond, leer hulle ook om op ander maniere saam te speel. Kids need arts and sport. Many kids find their strength, for example, in music. In our school we have music classes from the 3rd to the 6th grade. So behalwe vir sport, wiskunde, wetenskap en al die ander akademiese vakke, is hy ook hulle orkesafrigter. Saamspeel is hier 'n baie ernstige saak. En om die draai by die kleuterskool gaan die leerdery ook so speel voort. Maar soms pak die kleintjies ook projekte saam aan, soos klein Leo hier vir my verduidelik. Die plaaslike natuurlewe vereniging het vandag kom kuier om vir die kinders te leer hoe om van 'n paar planke, houtstompe, blikke en rietjies 'n hotel te maak waarin sekere soorte insekte hulle self sal tuismaak. Mitäs parempaa tuote miljoona? Na 'n vinnige bespreking spring die jong span entoesiasties aan die werk. Een van die groot kenmerke van onderwysers se verhoudings met kinders in Finland oralste is die vertroue en verantwoordelikheid wat hulle vir hulle gee. En miskien is hierdie fondasie van verantwoordelikheid een van die hoofredes waarom Finne hulle omgewing met soveel verantwoordelikheid hanteer. Kwessies rondom onderwys is kompleks en daar is baie redes waarom dit op sekere plekke beter as op ander plekke werk. Maar een van die basiese dinge wat die Finne reg kry, is om kinders die vryheid te gee om al die wonderlike en fascinerende dinge in die wêreld om hulle te ontdek. Albert Einstein was selfs in sy tyd glad nie beïndruk met die manier waarop formele onderwys 'n hindernis was vir die natuurlike manier waarop kinders leer nie. Hy het in 'n brief van 'n vriend geskryf: Dis niks minder as 'n wonderwerk dat moderne onderrig nie nuuskierigheid al totaal en al doodgewurg het. Ek dink Einstein sou nogals beïndruk gewees het met die vuriglik nuuskierige kinders van Finland. Want ons moet weet.